Volgende op Skemergrond. Hy het hier groot geword, saam met ons. Daai donkerte en wreedheid, dit moes nog altyd daar gewees het. Dis wat my wakker hou in die aande. Waarmee help ek vandag? Is dit jou nuutste power trip? Ek weet nie waarvan jy praat nie, Suster Jane. Ek is net 'n nederige PA wat Dominee Wayne se afsprake bestuur. Baie dankie vir al jou harde werk met die cash flow ideas. Maar daar's 'n change van plans. Ek dink ons moet maybe dinge upgrade hier. Die buckets paint, nuwe stands kry, dalk 'n banner opsit. Sometimes hak 'n mens vas op 'n probleem as jy te hard daarop fokus. Maar as jy jou fokus shift, dan kom die antwoorde. So sy het haar foon, maar wat as hulle gesien het sy antwoord? Sy het dit van haar wireless earphones geantwoord. Sy kan dit easily doen sonder dat hulle sien. PJ. Die enigste, die lekkerste. Om te dink dat ons almal in dieselfde slapende dorpie groot geword het, maar dat party van ons op een of ander manier net wilde lewens gaan lei het. 'n Man kan net vir so lank aanhou wegrol. Onthou, daar's net twee weë. Die een lei na die tronk en die ander een na die graf. Is jy die nuwe head chef? Jy lyk bekend. So 'n bietjie soos my volgende vrou. My oumie op Stellenbosch is baie siek en ek wil haar net blomme vat, maar nou is my wallet gone is. Wat vir jou whatever haar favourite is. Daar's nog een ding wat my nog pla. Die kragboksluities. Hulle het hier op die plaas rondgesnoep en in die dorp ook. Op Flex se instructions is mytjies.